Goeiedag sê my liewe vriende, net gou so vinnige enetjie, ek lees gou uit Jakobus 1 vers 5 vir julle uit die 1983 of 1992 vertaling. As een van julle wysheid kortkom, Jakobus 1 vers 5. As een van julle wysheid kortkom, moet hy dit van God bid. Ander woord vir bid, vra. Van God vra. En hy sal dit aan hom gee, want God gee aan almal sonder voorbehoud en sonder verwyd. Nou my liewe vriende, wanneer jy in die werksplek is, in die winkelsentrum, by die kerk, by die huis, skool, college, jy weet, universiteit, waar ook al, en soms het jy daai muur getref waar jy het nou wysheid nodig, want jy weet nie wat om te doen nie, jy weet nie wat om te sê nie, jy weet jy is net stak, en baie min van ons besef dat die Heilige Gees is wysheid. Ek meen, daar is hoeveel versgedeeltes wat praat van Jesus, hy is die lig, die weg en die waarheid. En so is die Heilige Gees wysheid. So my liewe vriend, as jy wysheid tekort kom, vra, Heilige Gees, wys vir my, ek meen, ek kan getuig oor die simpelste goedjies wat ek al voor wysheid voor gevra het, en Heer het my gehelp. Het my gewys. Ek meen net om gou vinnig een voorbeeld te gebruik. Daar was 'n mondstukkie wat my vrou gebruik, wat sy na mond deur die dag moet dra, en die eendag toe is die ding weg. Sy kry hom nie waar sy hom gewoonlik neersit nie, ons het daai hele huis omgekeer, ons het hom nie gekry nie. Die volgende oggend, nou moet ons opstaan, maak reg vir werk, kom werk toe, en gewoonlik sulke goedjies sit nie vas by my nie. En ek dink dis waar die Here ook nou met my werk. Maar dit het by my vasgesteek en ek het gevra, Here, waar is hierdie mondstukkie? Want ek weet hoe belangrik is dit vir hom om in haar mond te dra vir die veiligheid van haar tande en A, B en C. En ek sê net, toe is ek nou bietjie, jy weet, voor op die waar en ek sê, Heilige Gees, as ek vanmiddag by die huis kom, sal jy my wys en ons gaan eintlik lag daaroor waar ons dit gekry het. En ek sê nog vir my vrou, jy weet, ons gaan lag as ons sien waar die mondstukkie is. Maar in elk geval, langs toe die kort, kom toe by die huis, en sit my werkswikkies neer, en ek gaan staan net in ons slaapkamer, en ek kyk hier so bietjie rond, en ek sê, right. En die eerste ding wat ek optel, is ons mandjie vol klere. Ek tel dit op om net een kant toe te skuif, want ons het die huis omgekeer die vorige aand, onthou nou. En ek vat daai mandjie en ek sit hom op die bed en daar lê die mondstuk op die vloer. Nou die mandjie het so ingeduikte holte onder en wie ook al die mandjie daar neergesit het, het hom actually so perfek op die mondstukkie gesit, dat jy nie kon voel, jy weet, die mandjie is nou ongebalanceerd of iets. So ja, en daar het ek die mondstukkie en ek kom, my vrou kom toe by die huis en ek vat die mondstukkie en ek sê, vir is hierdie die mondstukkie wat jy gesoek het, en daar smile ons al twee, waar het jy dit gekry, in A, B en C, so ja, as jy redig wysheid, ek meen in die besigheid waar ek is, het ek al klomp keer gevra vir wysheid, en die Here gee dit net so, hy sê van, ja, maar jy het nou nie genoeg gebid, of jy het nou nie genoeg Bybel gelees, of jy is nie, een swaar of een groot Christen, hoekom het ek nou vir jou wysheid? Hier sê Jakobus 1 vers 5, hy gee dit vir jou sonder terms and conditions. En ek meen, Jesus sê die Heilige Gees aan ons beloof, ek meen, jy kan self gaan lees in Johannes 14, Johannes 15, Johannes 16, ek meen, waar Jesus met sy disciples deel van, kyk, ek moet gaan, as ek nie gaan nie, gaan ek nie die Heilige Gees kan stuur nie, want op die oomblik kom allemaal na my toe, en ek is op een plek, Jesus was op een plek, maar ok, sonder om nou af te wyk, wysheid is Heilige Gees, as jy nie die Heilige Gees het nie, staan soos 'n oop trechter hande in die lig en vraag God om die Heilige Gees vir jou te gee, maar my vriend, money back guarantee, as jy hom vra vir wysheid, sal hy hom vir jou gee, en my gebed aan jou is, as jy nie gevul is met die Heilige Gees nie, dat die Here jou sal bless met die Heilige Gees, laat hy in jou kom woon, laat hy jou hele lewe kan verander, nie om heilig en super spiritual te wees nie, maar ek meen om die kamers van jou lewe uit te sorteer, want ek meen ons allemaal soek toch, jy weet, een lewe waar ons net kan lewe en kan sê, yes, vandag is 'n goeie dag, sonder vrees,
sonder angs, stres. Ek meen, daai goeders is maar ongelukkige daaglikse challenge. Maar my vriend, soos Handelinge 1 vers 8 sê, wanneer jy die Heilige Gees ontvang, ontvang jy daai krag, jy ontvang daai autoriteit, en as jy op hom staat maak, vir hom vra, gee my hierdie wysheid, want ek kom kort, ek mis die merk. My vriend, hy sal het vir jou gee sonder twyfel. Money back guarantee. Maar ok, ek koop hierdie een raak julle aan, soos wat het my aangeraak het, want as jy wysheid tekort kom, vra hom net, in Jesus naam. Amen.